Maar wanneer jy kyk na die geboue in jou lewe, dan kom jy dalk agter dat die geboue is 'n bietjie skeef soos die tyd aangegaan het. Jy weet, as 'n mens 'n houthuis bou en die wind waai, dan hang hy so 'n bietjie skewer, en as jy sien hierdie hoek het so begine sak en jy kyk so na die situasie en jy sien hier is 'n kraak en daar is die gebou besig om so gebuig te raak. Dit lyk vir jou nog oukei en jy dink by jouself, ek is nog reg. Maar dan kom die Here en hy sit 'n skietlyn, 'n loodlyn, en hy sit dit langs die gebou van jou lewe neer. En ewe skielik sien jy maar, jene, dinge het deurmekaar gegaan. Ek het so stadig maar seker het ek begin een kant toe oorhang in my lewe. Ek het dalk begin sekere gewoontes toepas. Ek het sekere dinge in my lewe begine toelaat wat my gebou laat sak het, wat dinge uitmekaar uit laat begin val het. Nou kom die Here en hy sit 'n skietlyn langs jou en hy sê, "Kom ons gaan en ons begin hierdie gebou weer herstel." En in Amos 7 vers 7 sê hy, "So het hy my laat sien, kyk, die Here het gestaan by 'n muur wat volgens 'n loodlyn gebou was en in sy hand was 'n loodlyn." En baie keer dan dink ek en jy, o jene, die Here meet ons en hy wys vir ons al ons foute en hy wys vir ons al ons tekortkominge. Maar dit is nie wat gebeur nie. Die Here is die een wat in beheer is. Die Here is die een wat herstel bring. Die Here is een wat genesing bring. Die Here is die een wat jou siekte vat en hy bring oorwinning in jou lewe. Hy vat jou omstandighede en hy maak jou lewe vir jou reg. Hy is die een wat vir jou die deurbraak gee op die regte tyd. So op hierdie oomblik sê baie mense, ja, maar wanneer die Here in my lewe kom, dan voel ek so stikkend, want ek sien al my foute, ek sien al my stikkend, ek sien al my seer. En dit is hoe mense oor God baie keer dink. Maar dit is nie wat gebeur nie. Die Heilige Gees kom jou swakhede te hulp. Hy kom kyk en hy sê, waar kan ek jou help om dinge weer reguit te maak? Waar kan ek jou paaie weer in plek bring sodat daar oorwinning vir jou kan wees? En dit is wat God vandag vir jou doen vandag. Hy kom vandag deur sy Heilige Gees en hy bring herstel. Alles wat stikkend is, alles wat seer is, alles wat gebroken is, alles wat in die moeilike omstandighede is, God herstel dit vandag in Jesus se naam. Amen en God bless.